Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum. Baie welkom aan al ons kykers hier op die woord ons erediens saam. Nou ons het hier die hele apronoond gewerke gepraat oor hoop in ons oefeninge op ons webtuiste en ons lewe met ritme en hierso op hierdie hierdie platform. So iets van watse hoop het jy? Vandag gaan ons praat oor hoop vir ons land. Ek dink iets wat in almal van ons harte en gedagtes is met watse hoop leef jy vir ons land. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. koop regtig dat hierdie laaste paar weke wat ons saam gepraat het oor hoop its in jou hart losgemaak het want ek dink die tyd waarin ons leef is mense so so hopeloos nê nee. um oral waar jy kom restaurante braaivleis vuure werksfunksies um so al ook nog hier hoe nader ons nou begin kom aan die aan die winter en die bietjie meer koue dis asof ons mense net hoop verloor het nê nee. dis ons is moedeloos oor die petrolpryse ons is moedeloos oor oor die ekonomie ons is moedeloos oor geweld en net die goed wat om gebeur. En ek dink een van ons Christene se so grootste bydraes wat ons kan bring is wanneer dit die donkerste is, kan ons lig die brightste skyn, nê. Nee. Kan kan ons die grootste impak maak aan ons samelewing. Ek wou Jesus het gesê, "Julle is die lig Julle is die sout en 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 sout het net waarde wanneer dit 'n effek het. So ons het 'n geleentheid om in hierdie tyd waar mense so sonder hoop leef, so onseker is oor die toekoms, so onseker is oor welfaart en uh toekoms uh, veiligheid en al hierdie klag, het ons het ons 'n geleentheid om met hoop te leef sodat mense sê Ek wil hê wat jy het. Hoe kry jy dit reg? Jy hoop vir nou, jy hoop vir die ewigheid. Die Jesus se 3 dae oorwinning het vir jou hoop gegee groter as enige tempel of organisasie of wat ook al. So hoe leef jy met daardie hoop? So ek het gedink kom hierdie reeks oor hoop so na einde toe te bring en te praat half regtig te praat oor hoop vir ons land want want ek dink dis in ons almal se harte. Uh, moet ons bly, moet ek immigreer, uh, hoe moet ek myself beveilig, hoeveel moet ek aan sekuriteit spandeer, na watter skool moet ek my kinders toe stuur, hoe gaan ek maksimaal hoop kry in hierdie land waarin ons leef. So so ons moet bietjie gaan praat en kyk na skrifte. Nou, weet jy wat's goeie nuus? Die Bybel is geskryf deur mense wat in toestande soos hierdie en erger toestande gebly het. So so die skrywers veral van die Nuwe Testament is nie mense wat in 'n vloeend, welvarende, veilige landomstandigheid gebly het nie. Die meeste, die meeste omstandighede in die eerste 300 jaar na Christus was nog 10 mal erger as ons omstandighede. Vervolging was soos ons in Engels sê alive and well. Mense was vermoor, mense is verbrand, mense is ge gewe met klippig. Mense is aangeval op die pad. Mense se life expectancy was baie korter as wat ons in is. So hulle hulle het baie erger tye gehad as ons, baie erger lewens gehad as ons. So hulle moes hulle moes met hoop Jesus leef in hulle dag en in hulle tyd, in hulle land waarin hulle leef. En baie van hulle het nie eers die gedagte hulle kon nie eers dink aan iets soos immigreer nie. Hulle kon nie eers dink aan kom ons gaan of skuif of wat nie. Hulle moes aanvaar waar hulle is en hulle moes daar waar hulle is, moes hulle met hoop 'n impak maak. So ek gaan jou nou na een skrif toe vat, Petrus. Nou ek dink ons almal weet wie was Petrus, een van Jesus se disippels en en toe Jesus nou opvaar hemel toe, toe sê so hy gaan jene maak disippels, leer hulle alles van my en Petrus is een van hierdie leierfigure van disippels maak van die vroeë kerk. So hy skryf 'n brief en as jy die brief 1 Petrus gaan lees, gaan jy sien hy skryf 'n brief oor hoop, hoe om te leef in die dag hier tyd soos nou in die land waar jy is, hoe om daar met hoop 'n impak te maak namens Jesus nou dat Jesus opgevaar hetjewel toe. So kom ons gaan lees 1 Petrus 1 vanaf vers 13 af. Sommenet wat Petrus daar skryf. Hy sê: Wees daarom verstandelik, wakker en nugter. Investig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle julle moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het toe julle God nie geken het nie. Nee. Soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe: "Wees heilig, want ek is heilig." Aangesien julle hom as Vader aanroep wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedierende die tyd van julle vreemdelingskap in hierdie wêreld. Nou, nou Paulus gee nou raad vir die mense hoe om met hoop te lewe tot en met die wederkoms van Jesus Christus. So wat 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 Paulus sê iets van wat ons laas week gesag Petrus sê iets van wat ons laas week gesê het. Petrus sê lewe nou met hoop en hou hierdie hoop, laat hierdie laat hierdie hoop jou tydelike lewe en jou ewige lewe bymekaar bring. Leef met hierdie hoop nou tot en met so totdat jy ingaan in die ewigheid saam met Jesus Christus. So Hier gaan Petrus vir ons 'n paar punte gee. Net net interessante goedjies waaraan ek en jy kan dink oor wat gee hoop en en hoe kry ek hoop as vreemdeling in die land waarin jy leef? Jy, jy, jy hier hierdie laaste woorde gesien, hè? Hoe kan ons met hoop leef in die tyd van julle vreemdelingskap in hierdie wêreld, hierdie land waar ons nou leef? Kom ek begin. Hy begin met woorde wat nogal vir my eintlik snaaks is. Hy sê, ja, leef wys moenie stupid wees nie. Hysie gebruik jyle verstaan. Wees nugter. Um wees wakker, wees verstandelik. Moenie dom wees in die tyd waarin jy leef nie. Ek dink so baie net aan hierdie woorde. Hoe hoe dom kan ons optree, hè? Omdat ons kwaad is, omdat ons bang is, omdat ons 'n merk wil maak of omdat ons wil aandag trek of omdat ons uh, twyfel in onsself onseker is, doen ons baie keer dom goed. Ons sê dom goed. As ek as 'n koerant lees, dan kan ek baie keer die ding, hoor sê iemand so iets, hoe nou kom tree jy nou so op? Hoekom pick jy nou daai fight as ek nou so 'n bietjie polities kan praat? Hoe kom doen jy dit? Wat dis dom. Sê so, een van Petrus se eerste woorde is, kyk waar bly jy? Bestudeer die kultuur rondom jou, die natuur, die klimaat, die die atmosfeer. Kyk rondom jou Ek moenie dom wees nie. Net net jy al by braaivleisvuure of werksfunksies of goed gekuier en dan sal iemand net iets dom sê. Ek weet nie van jou nie. As daai iemand nog 'n Christen is, ag, oh, dit voel of my hele hart te mekaar sak van hoe kan jy so iets dom sê op hierdie tyd? So ons leef in 'n Nikeland met die unieke samestelling van van mense, van groepe, van omstandighede, van politisie wat verander en klimaat verander en mense en hulle wêrelde en kulture wat so verander. Wat van? Ons dink voordat ons praat. Wat van ons is net nie dom nie. Ja, ek praat nou die dag met 'n ou wat sê, "Ja, maar ek is moeg om altyd te dink voordat ek moet praat. Wanneer kan ek weer net in my land sê wat ek wil sê?" Wat van nooit? <laughs> Petrus sê ons moet dink voordat ons praat. Nou of dit hierdie land is of 'n ander land is, of dit jou familie is, jou vriende is, jou kinders is, of jy totale vryheid het om te doen net wat jy wil, Petrus sê dit gee jou nooit rede om dom goed te doen en te sê nie. Want dis nie wat 'n Christen, dis nie wat 'n volgeling van Jesus doen nie. 'n nou, Volgeling dink uh um, dink wat hy doen weet jy een van die um, ek het 'n plaas en my my plaaswerkers spot my altyd want ons het altyd 'n krisis met 'n ding wat breek of dit of dit of iets en en dan spot hulle my as ek so begin sukkel dan sê ek manne, manne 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 wat gaan ons doen wat gaan ons doen dan sê hulle 'n boer maak 'n plan weet julle dit was een van ons afrikaners se labels dit was 'n goeie label weet jy wat beteken 'n boer maak 'n plan 'n boer dink Hy het gedink wat hy doen. Hy het gedink hoe gaan ek uit hierdie probleem uitkom? Hy het gedink hoe gaan ek 'n 'n vredevolle einde kry vir die goed. So Petrus, Petrus was dalk 'n boer. Petrus het dink. Dink voordat jy optree, dink voordat jy praat. So hier's hier's net een van die punte wat ek dink Petrus sê. As jy met hoop wil leef vandag, wees wys. Ek bedoel ons kan so vandag klaar Ons gas so vinnig. Karm. Uh, ons baie keer aan tafel. Ons eetkamer tafel is 'n oop plek. Uh, kinders kan praat, oupa ouma kan praat. Ek weet almal kan praat en sê wat hulle wil. En en soveel keer beginne ons gesprekke uh, in daai negatiewe rigting. Ek self nie, ander nie. Ek self in daai negatiewe rigting. En dan sal altyd iemand aan tafel net sê van, ehm um, hulle swaai swaele koppe so. Swa. Jy, jy weet wat dit beteken as hulle dit doen. Hulle probeer vir jou sê die kinders luister wat jy sê. En en daai koppie beteken dink net wat jy sê. Die kinders hoor en jy beïnvloed hulle in en, en hulle kry 'n prentjie van die land van Suid-Afrika. Hulle kry 'n prentjie oor ander mense en en ek dink partykeer probeer Petrus aan tafel sit saam met ons en net so maak. Hey, die kinders luister. Ander mense hou jou dop. Jy leef van 'n land skyne lig maak 'n verskil dink wat jy doen dink wat jy sê so in die eerste beginsel hoe leef 'n mens met hoop is heel eenvoudig leef wys moenie dom goed doen moenie dom goed sê moenie moenie jou woede jou aggressie en al hierdie goed projekteer in al hierdie dom maniere nie die tweede ding wat Petrus Valle sê is hy sê voorheen het jy op 'n sekere manier agter jou vleeslike begeertes aangeleef nou sê hy roei dit uit moenie meer so leef nie. So hier's die tweede manier. Daar moet iets binne in jou en my wees wat anders is. Ons moet ons moet konstant in 'n proses wees van ek groei uit my sondige natuur uit. Um ek leef nie meer net my vorige begeertes blindelings nie. Nou die tyd waarin ons leef Dink ek mens is mense so van hoor jy moenie vir my sê wat ek moet doen nie. Ek sal doen wat ek wil, wanneer ek wil, waar ek wil en, en wat ook al my voorse, vorige begeertes, ek gaan dit net doen. Petrus sê moenie so wees nie. Leef wys en moenie net jou ou natuur volg nie. Daar daar moet verandering in jou hart kom. In hier kan ons al 100 goetjies opnoem nê. Ons ou natuur, materialisme, ons ou natuur, rasisme, ons ou natuur in my seksuele begeertes, my drange, alles wat ek net gedoen het omdat ek wil. Peter sê as jy met hoop wil leef in 'n land, 'n vreende land, 'n vreemde omstandighede in 'n wêreld, hy sê moenie laat jou sondige geaardheid die oorhand kry nie. Vandag gaan jy in 'n sonde val en die kultuur gaan jou insluk en dit gaan jou doodmaak, dit gaan jou seermaak. 'n uh, 'n derde punt, ek sal bietjie vinniger probeer gaan. 'n Derde punt wat ek daar raak sien is hy sê ons moet heilig wees soos ons hemelse Vader heilig is. Nou, die heiligheid en die die verander jou iets van jou vorige natuur is baie naby aan mekaar, maar wat ek oor heiligheid net wil sê is baie kerke, baie Christene, ek en jy en ons, ons kan baie keer heiligheid lelik maak. En wat ek daardeur bedoel is, ons kan 'n daal boring, vetties, legalistiek en On, ons kan heiligheid iets swaars maak. Dat 'n heilige mens is nie iemand na wie toe jy opkyk of inspireer en graag weet. 'n Heilige mens is iemand wat jy amper dink, "Ag, dankie. Tog ek is nie so nie." En dit is nie wat Petrus hier bedoel nie. Petrus sê, "Os met heilig wees soos ons hemelse Vader heilig is." En hoe lyk like Ons Vader se heiligheid. Dis inspiring. Dis iets waarna ons streef. Dis wys. Dis dis lewensveranderend. Dis liefdevol. Dit dit trek mense na hom toe aan. Dit is die regte manier van heiligheid is iets wat alle mense na soek want is vrede, lewend. Dis dis oplossend van probleme. Dis kreatief. Die die liefde van God is in 'n ritme van Wow, ek wil deel wees daarvan. Die heiligheid van God is 'n uitnodiging. So, die vraag net is in 'n dag en 'n tyd soos hierdie waar mense sonder hoop leef, hoe watse heiligheid dra jy oor? dra dra jy dit totaal 'n vryheid oor dat daar geen verskil is nie jy dra nog jou ou natuur oor jy is sondig en doen al die rituele jy vergryp jouself jy, jy jy verloor jouself in hierdie wêreld en goed of leef jy daai heiligheid wat vry is maar wat aanloklik is, wat lewensveranderend is. 'n Heiligheid van 'n vroue, man en kinders se gesin wat mense uitnooi na hulle liefde toe, wat mense uitnooi na hulle storie toe. So Petrus speel hier met hierdie woorde. En hy sê in 'n vreemde wêreld waarin ons leef. En ons kom nou daarbey, maar die vreemde wêreld waarin ons leef, leef so lig, leef so sout, leef so Christus dat jou lewe hoop gee verhanner dat jou lig hoop gee verhanner nou sodra jy so begin leef dan kry jy self hoop jy leef selfvry jy leef self by jou Vader so wat wat skyn jy wat wys hierdie laaste sinnetjie is waar hy sê ons moet soos vreemdelinge leef ons moet soos aliens wees in hierdie wêreld so so hoor net gou mooi ons is dalk hopeloos in hierdie wêreld maar wat Petrus vir ons sê daar's geen plek op planeet Aarde waar jy regtig gaan kan inpas nie. Baie baie blanke Afrikaners, baie mense is baie moeilik met ons land en sê hierdie is nie meer my land nie. Weet jy wat so liewe Jesus vir jou gesê het? Geen plek op aarde is jou land nie. Maak nie saak van jou taal nie, maak nie saak van jou veld nie, maak nie saak waar jy gebore nie. Dis net jou fisiese uh, uh community, kultuur, mense, saam met waar jy dalk groot geword het of waar jy gebore is, maar jy is 'n vreemdeling enige plek op planeet Aarde. Want waar is jou woning? hielief met hoop oor die 3 dae wat Jesus die dood oorwin het en God se koninkryk kom losmaak het op aarde. En my en jou lewe, my en jou koninkryk, my en jou droom passie in alles in ons binneste moet waar wees. In die, in die koms van Jesus se so koninkryk. So of, of of hierdie jou land is of 'n ander land jou land is of jy hier gebore is of daar gebore is of wat ook al, Petrus sal vir jou sê, jy's oral se vreemdeling. Ek leef met die hoop, leef wys, leef heilig, leef aansteeklik, leef 'n lewe wat vir ander mense sê, ek wil ook so vry leef soos jy. Ek wil ook vry kom van vrees. Ek wil ook vry kom van onsekerheid oor die toekoms. Ek wil ook vry kom van al hierdie spanning op my. En ek wil leef soos 'n vreemdeling in hierdie wêreld vir God se koninkryk nou al uitleef en verwag en saam sy koninkryk leef as vreemdeling hier op aarde. Nou ons moet gaan. Kom ons kom ons luister na hierdie volgende lied. Histories geskryf vir mense wat lief is Jesus se vrede Jesus wat gee sien 'n ankeris wat vir die mens bys hou om te lewe Kom ons saam met mense bid. Wat sê Andriës, ek kort hoop vir ons land, ek kort hoop vir myself. Ek kort hoop vir die tyd en die omstandighede waarin ek is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die woorde van hoop wat ons kan hê. Van ons is vreemdelinge in enige land. En alwaar ons hoop kan lê is in Christus en sy koninkryk wat in ons hart, in ons lewens, in ons huise en in enige land moet kom en kan kom. Here, sou ons leef met hoop vir u koninkryk. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.